Op 6-jarige ouderdom is Rianey Groenewald meeste perderuiters voor. Sy is trouens so ver voor dat sy en haar perd met 'n SA-titel in uithouritte spog. Maar lief vir perde is ook 'n ding wat in haar familie loop. Ons het gaan saamry. Haar ma, Amey Groenewald, word self van kleins af met perde groot. Trouens was hierdie diere 'n bron van genesing deur pynlike tye. En dit was so 'n groot deel van haar lewe dat sy vandag 'n perdeskool bestuur waar sy haar passie met almal kan deel. So Amey, waar het jou liefde vir perde begin? Vanessa Marie, ek dink dit kom van my pa af. Ons het definitief in die gene. My pa het perde gehad, hy het resiesperde self gehardloop. Ek het perdrylesse gekry van 4, 5 jarige ouderdom af. Ja, en dit was net van toe af nog altyd deel van my lewe gewees. Jy het nogal moeilik groot geword. Ons het redelik arm groot geword. Ons is nie wel af gewees nie. My pa was 'n myner gewees en my ma het in die hospitaal gewerk. Sy was 'n verpleegsuster gewees. En my ma se op 'n baie vroeë ouderdom, ek was 12 toe sy oorlede. En toe sit ek en my pa en my drie boeties. Ja, my pa het probeer alles volhou. Dit was maar moeilik en hy het met tye baie maar na drank vergryp, wat dit in die omstandighede in die huis baie moeilik gemaak het. En daar het ek toe nou maar begin sport doen. Baie, baie sport. Dis om te ontsnap. Yes, ja, net so. Dit was maar my uitweg gewees. En die perde was maar, hoe kan ek sê, altyd daar. Hulle het nooit geoordeel nie. Altyd trane afgevee. Ja, hulle was maar die wat die hartjies heel gemaak het. En die perdeskool? Dit was net vir myself. Toe ek nou begin met die uithouриtte, hier is baie min mense wat dit aanbied. En die stalle wat hier is, kon nie vir my bied om te oefen nie. Toe het ons ons eie plek begin. En ons het nie mense gekontak om na ons toe te kom of so iets nie. Die mense het my gekontak en gesê, hoorie, Amey, kan nie my help, my kind wil graag uithouриtte. En so het hulle bietjie bygekom en nou staan ons op 14 ruiters. En jou seun het ook begin? Ja, Franco, hy was eintlik eers het ons hom blootgestel aan die perde, maar hy het nooit regtig die liefde daarvoor gehad nie, want daai tyd toe hy blootstelling gekry het, het ons uithouриtte gery. En hy het toe heeltemal gestop. En in die begin van die jaar toe ons nou oorskakel van die uithouриtte na die Western Mounted Games toe, toe sê hy vir my mamma, ek wil dit ook probeer. En ja, so Franco ry nou 5 maande perd. So Stefan, hoe baie weet jy van perde? Het is maar moeilik. Ek ry maar die perde rond en tel maar so af en toe 'n missie op. En dis maar dit wat ek doen. So jy deel nie dieselfde passie as jou vrou nie? Nee, maar ek geniet dit ook saam met hulle. Ry jy self? Kar, ja, bakkie, maar nie perd nie. Was dit vir jou half 'n natuurlike verloop om jou dogter voor te stel aan perde? Ja, ek dink nie sy het enige voorstelling nodig gehad nie. Ek dink net, want ek was 8 weke swanger, toe het ek al perd gery en ek het nie geweet ek swanger nie. So ek dink sy het al gery voordat sy nog eers hier was. Maar op so jong ouderdom, hoe kry jy dit reg? Sy het van self af, van die begin af, self die liefde vir perde gehad. Nie bang nie? Geensins nooit. En ek kan vir jou sê, Rianey het al baie geval en baie hard geval. En sy klim net weer op en ry net verder. Sy het net daai natuurlike aanvoeling gehad. Ek dink dit is nou maar weer eens waar die gene deurslaan en dit is iets wat jy nie van haar af gaan wegvat nie. In 2023 op Wolmaranstad, op die rug van 'n Arabier merrie, word 'n 5-jarige Rianey Groenewald die jongste persoon ooit om 'n 40 km uithourit onder Erasa te voltooi. En intussen het sy ook 'n paar ander 40 km ritte voltooi en met Western Mounted Games begin. Rianey, kan jy onthou die heel eerste keer wat jy op die perd geklim het? Nee. Was jy te klein geweest? Ja. En was jy nie bang nie? Mm-mm. En as jy sulke lang afstande doen, is dit moeilik? Nie vir my nie. Nie vir jou nie. Hoekom nie? Ek is net al gewoond aan dit. Ek oefen die 10 kilos elke tweede dag. Ek weet ook jy wil nou nog verder gaan, nê? Nee. Jy wil nie net by 40 bly nie. Dit begin boring raak, want dit is net 40 en ek wil probeer aanhou verder ry. En hoe baie val jy? Baie. En jy kry nie seer nie? My bout het ek een keer seer gemaak en my kop en my knie gehad. So jy sê jy raak nooit bang nie? Nee. Net soos wanneer ek afgeval het, dan is ek bietjie skrikkerig. Maar dan klim jy weer terug op? Ja. Eers op 10-jarige ouderdom sal sy haar volgende uithourit doelwit van 80 km kan aanpak. Intussen fokus sy haar aandag op Western Mounted Games. Vertel ek vir my, hoe werk hierdie Western Mounted? Wat noem mense dit? Western Mountain Games. Ja, wat is dit presies? Dit is die goed wat jy so vinnig om die domme gaan en die vlaggies in die domme steek en oor die harries karrie gaan. Soos cowboys. Ja, omtrent. Gaan jy my bietjie leer? Ja, ek sal. Dit sal baie lekker wees. Amazing. Ek weet of ek dit reg doen nie. Ja, jy doen. Doen ek dit reg? Ja. Jou sussie het vir my gesê jy is beter as sy in sekere van die goed. Wat dink jy daarvan? Sy praat waar, sy is beter as ek met sekere van die goed. Soos wat? Soos die jumps harries karrie. Want haar perd is al so gewoond aan dit, hy kan volspoed hardloop en dit doen. Hou jy meer van die Western Mounted Games of die uitritte? Die Western Mounted Games. Hoekom? Uitritte, dit vat so lank en dis nie regtig, jy doen nie veel nie. Jy sit net daar op die perd en jy hou net so aan. As 'n ma en as 'n instrukteur het jy eintlik twee rolle wat jy vervul met Rihanna. Ja. So die een kant as instrukteur, hoe trots is jy op haar en wat sy bereik? Baie trots, maar ek moet vir julle sê Rihanna werk baie hard. Dit is dinge, baie mense sê dit was vir haar maklik omdat ek haar ma is en dit saam met haar gedoen het. Daai kind oefen self. Sy het 3 keer 'n week haar 10 km geoefen, elke week. Daar was nooit 'n verskoning nie. As sy siek was, het sy kom oefen. Sy het haar kant gebring om te bereik wat sy het. Lekker. Ek kan verstaan ook jou maagspiere. Jou stywe maagspiere, nê? Nee. Wat sê jy van jou kinders wat nou so ry? Ag, genade. Rihanna geniet dit, Franco geniet dit nou. Papa is altyd bang. Sy het in die week geval. Maar hulle kap dit en leer hulle maniere, dissipline, ja. Raak jy nie mal oor net perd elke dag nie? Baie. Maar ek aanvaar dit en ek geniet dit en probeer support waar ek kan. Ek voel hier is baie diplomaties gestel. Baie. Luister sy? Iewerste is sy, ja. Yay! Ek het dit reg gekry. En as Rihanna so die toekennings inpalm, hoe voel jy? Dit is lekker. Dit is lekker om te weet dit is iets wat my kind self bereik het en ek weet hoe hard sy daarvoor werk. So dis maar moeilik, ek is nie 'n emosionele mens nie, maar mens snyp maar vas om laat die trane nie moet loop nie, maar dis baie lekker. Well done. Ek sal enige dag saam met jou ry. Okay. Bye julle. Ons sien julle nooit weer nie, ek bly net hier. Kom ons gaan. As jy nou kan kies wat jy wil word eendag, wat sal dit wees? 'n Goeie perdryer. Maar jy sal klaar dit. Maar nog goeie. Hoekom is jy so lief vir perde? Hulle is net oulik met my en ek geniet hulle baie. En hulle... O, jongens. Ek het nou regtig hard geskrik. Hulle sê om perd te ry is soos om vryheid vir 'n rukkie te leen. Nou as mens so na die Groenewalds kyk, kan ek jou verseker, daar is baie vryheid, vreugde en 'n passie vir 'n lewe saam met perde, wat hulle boonop nog met ander ook deel.